Welkom. Direkte en digitale bemarking help toerismebesighede om vinnig en persoonlik met kliënte te skakel. Hierdie gereedskap is koste-effektief, interaktief en ideaal vir die bou van blywende verhoudings. Direkte bemarking behels metodes soos 'n pos, SIMS en direkte posveldtogte, soos geïllustreer deur 'n hotel wat besprekingsaanbiedinge via SIMS stuur. In teenstelling, digitale bemarking gebruik internet-gebaseerde gereedskap soos webwerwe, SEO en 'n pos, soos gesien wanneer reisagentskappe deur middel van 'n posnuusbriewe bevorder. Tweerigting kommunikasie maak interaksie met kliënte moontlik, soos om op resensies op 'n toerismeplatform te reageer. Personalisering behels die aanpassing van boodskappe vir spesifieke gebruikers, soos om gepasmaakte aanbiedinge vir herhaalde gaste te verskaf. Meetbaarheid maak dophou en analise moontlik, byvoorbeeld die monitering van deurkliksyfers op 'n posveldtogte. Ten slotte bied direkte en digitale bemarking kragtige maniere om toerismedienste te bevorder. Dit maak voorsiening vir verpersoonliking, intydse dophou en sterker kliëntebetrokkenheid, wat dit noodsaaklik maak in vandag se toerismebedryf.